Bedreiging nummer 1 wat my en jou geloof kan doodmaak, wat hierdie kerk kan doodmaak, net so, is wanneer ons woordvas is, maar liefdeloos is. Woordvas, maar liefdeloos. En dis 'n groot uitdaging by baie gelowiges vandag. En ons gaan nou sien hoekom. En dis die gemeente in Efese. Openbaring 2 vers 4 sê die Here Jesus, hy het al hierdie goed wat hy vir die gemeente sê, hy sê, ek weet dat julle woordvas is, maar ek het hierdie een ding teen julle, julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Nou, as jy die hele stuk daar deurlees in Efese in Openbaring van die gemeente is, hulle het uitgesniffel wie bly nie by die woord nie. En dan daai mense uitgedaag, "Hey, jy bly nie by die woord nie. Kom reg of jy is weg." En hulle het daai mense aangespreek en hulle het gesê Jesus sê, "Ek weet dat julle dit nie kan verdra nie, maar dat 'n ding gebeur dat julle oorgetiek het, dat dit vir julle belangriker is om die waarhede vas te hou as wat dit is om in Jesus vas te hou." Nou, kom ek staan net eers een tree terug. Ons gemeente roem ons daarop dat ons woordvas wil wees. En vriende, dis belangrik. Dis belangrik. Luister, jy moet nie gaan na 'n kerk waar daar lekker vibe is nie. Jy moet nie gaan na 'n kerk waar daar lekker cappuccinos is nie. Dit help, maar dit moet nie jou finale, dankie Fanny vir die lekker cappuccino volgend, dit moet nie jou gratis advertensie daarin gewerk, dit moet nie jou oortuig nie. Dit was 'n nice sonnaskool. Jou eerste en belangrikste eienskap van 'n gemeente moet wees, is bly hierdie gemeente by die woord van God. En weet julle, ek is so bemoedig, want ek weet 'n paar van julle, nou ek dink nie Karina wil hê ek moet haar naam noem nie, so ek gaan nie haar naam noem nie, maar sy het vir my hierdie foto gestuur van haar Bybelstudie, en is vir my wonderlik as ek kyk, en as ek by van julle kom, en julle praat met my oor die woord, en ek sien hoe julle Bybels lyk, en ek sien hoe julle in die woord ingrawe, en wanneer julle met my gesels, dan borrel julle oor die woord van die Here, en dit maak my opgewonde, as jy opgewonde is oor die woord van die Here. En ek dank die Here daarvoor, en julle moet saam met my stem, dit is die tipe gemeente wat ons moet bou. Sê 'n bietjie amen. En dis die tipe gemeente, as jy ooit wegtrek hier, of jy bevind jou in 'n plek wat jy na gemeente toe moet gaan, dat dit moet jou eerste belangrikste prioriteit wees. Is hierdie gemeente gewortel in die woord? Want het is nie meer van selfsprekend nie. Maar, daar is 'n groot waarskuwing. En dis waarteen ek jou wil waarsku, en dis waarteen ek ons gemeente moet waarsku. En dit is, 'n mens kan jou hart verhard. Dit gebeur maklik. Dat ek my kop vul met feite, met die inhoud van die woord van die Here, maar ek laat nie toe dat die woord van die Here my hart transformeer nie. Want sien, die woord van die Here is eintlik daar om my lewe te verander. Dit gee my toerusting om God se werk op sy manier te doen. Die woord van die Here trek my na die Here Jesus toe. En wat die God wil doen in my lewe is, hy wil hê Jesus moet meer en meer verheerlik word in my lewe en in jou lewe. Maar die oomblik wanneer dit gaan vir my oor feite en ek raak trots oor die woord wat ek het en ek kan die verse aanhaal en ek kan al hierdie goeie sê, dan verhard my hart. En ek word soos die gemeente in Efese, ek is woordvas, maar ek is liefdeloos. Paulus sê in 1 Korintiërs 8 vers 1, knowledge puffs up, but love builds up. En ek moet myself vra, die woord wat ek die laaste tyd ingeneem het, wat doen dit? Maak dit my trots? Of maak dit my nederig en liefdevol? En dis maklik om te sien, in jou eie lewe, en jy kan maklik dit self agterkom. Sien, en ek het groot geword eintlik, toe ek tot bekering kom, het ek in 'n kring mense beweeg, wat hulle die Bybel gebruik het soos 'n AK-47, en die verse soos patrone, en hulle het net mense geoordeel, was altyd oordeel, en altyd ons het die waarheid, en julle het nie die waarheid nie, ons is nader, en julle is weg, en daar was altyd hierdie oordeel, en jy is altyd krities geweest teenoor ander mense, wat effe anders dink aan jou, en jy het altyd iets te sê gehad oor ander, en daar het ek agtergekom, ek is besig om 'n Efesiërs gelowige te word, woordvas, maar totaal liefdeloos, en dis nie wat die Here wil hê nie. Jou stilte tyd en jou woord in name moet jou altyd liewer maak vir die Here. En in Johannes, 1 Johannes 5, en ek dink hier vanaf vers 4, sê dit uitdruklik, jou liefde vir die Here sal altyd wys in jou liefde vir die mense om jou. En dit is die teken daarvan. Ok, dis nommer 1,
woordvas, maar liefdeloos. Hoe staan ek teen dit op? Ek maak seker dat my stilte tyd my liewer maak vir die Here en liewer maak vir mense. Amen.